Goeienaand geliefdes, kom ons staan vir die fotum asseblief. Die Here is waarlik God, hy is die lewende God en 'n ewige koning. Dis hy wat die aarde gemaak het deur sy krag, wat die wêreld gegrond het deur sy wysheid en die hemel uitgespan het deur sy verstand. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, kom ons sing Psalm 33. Ons sing daar verse 2, 4 en 5 tot eer van die Here. Geliefdes, ons luister na die woord van die Here, daar uit Genesis 1. Dan gaan ek net enkele verse ook daar uit Psalm 19 lees. Enkele verse, ek gaan nie die hele gedeelte lees hier uit Genesis 1 nie. Voor ons daar lees, kom ons bid eers net saam. Hemelse Vader, U roep ons hier by mekaar. So in die begin van hierdie Pinksterweek wil ons U loof en prys en dank ook. Hier waar ons ook gedenk die uitstorting van U Heilige Gees. Here, hoe wonderlik om as gemeente ook saam hier te wees. Om saam so te luister na U woord en U te aanbid, U te kom loof. En Here, juis waar ons tema is, dat die Heilige Gees vir ons dring tot dankbaarheid, dan wil ons juis vanaand kom dankie sê. Dankie vir hierdie wonderlike voorreg wat ons as gelowiges het om ook die Pinksterfees te vier. Ja, Here, te vier daar waar
bekeerlinge ook hulle harte vir U gegee het. En daarom vra ons ook, Here, dat U op U wyse en volgens U wil ook met elkeen van ons handel. U ken ons, Here, U ken ons harte, U ken ons werke. U ken ons gesindheid, U ken ons bedoeling. En daarom kom smeek ons, Here, gee vir ons 'n opregtheid van hart, 'n eerlikheid. Ook waar ons vanaand hier by mekaar is om dankie te sê vir die skepping. Kom doen ons dit, Here, omdat ons weet ons staan klein en in diepe afhanklikheid teenoor U, die Skepper God. Wat is ons, Here, wat is die mens dat U aan ons dink? As ons so die wonder van die skepping aanskou en die wonder van die skepping wat vir ons U majesteit en die grootheid en die almag openbaar. Ja, Here, ons sien die mens in hierdie moderne tyd as iemand wat so in hoogmoed dink, hulle weet alles en kan alles. Maar gee vir ons weer opnuut daardie nederigheid in die hart, om te weet ons staan klein, ons is nietig, ons is verganklik. Daarom bid ons om U genade ook vanaand hier. Here, seën vir elkeen. Seën die woord in harte vanaand. Werk kragtig deur die Gees. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Geliefdes, is die wonderverhaal van die skepping. En as dit jou nie aanraak nie, sal niks jou aanraak. In die begin het God die hemel en die aarde geskape, en die aarde was woes en leeg, en duisternis was op die wêreldvloed, en die Gees van God het gesweef op die waters. Ek gaan net eers tot daar lees. U ken die skepingsverhaal, elke dag wat God iets geskaap het, en dit was goed. Dan as jy blaai daarna, vers 26, hy het die lig geskaap, die aarde, die hemel, die diere, die voëls, al daardie dinge wonderlik geskaap. En nou dan in vers 26, en God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see, en die voëls van die hemel en die vee, en oor die hele aarde, en oor al die diere wat op die aarde kruip. En God het die mens geskape na sy beeld, na die beeld van God, het hy hom geskape, man en vrou, het hy hulle geskaap, en God het hulle geseën, en God het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde, onderwerp dit en heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel, en oor al die diere wat op die aarde kruip. Verder het God gesê, ek gee nou aan julle al die plante wat saad gee, wat op die hele aarde is, en al die bome waar boomvrugte aan is wat saad dra. Dit sal julle voedsel wees. Maar aan al die diere van die aarde en al die voëls van die hemel en al die kruipende diere op die aarde, waarin 'n lewende siel is, gee ek al die groen plante as voedsel. En dit was so.
Toe sien God alles wat hy gemaak het, en dit was baie goed. En dit was aand en dit was môre, die 6de dag. Soos dan voltooi die hemel en aarde met hulle ganse leermag. En God het op die 7de dag sy werk voltooi, wat hy gemaak het, en op die 7de dag gerus van al sy werk wat hy gemaak het. En God het die 7de dag geseën en dit geheilig, omdat hy daarop gerus het van al sy werk, wat God geskaap het, deur dit te maak. My broer en suster, so gaan ek ook verwys na ook ander gedeeltes hier in Genesis veral. Ons gaan nou daar uit die Psalm net 'n paar verse lees. Hierdie vers 31, toe sien God alles wat hy gemaak het, en dit was baie goed. As 'n mens daaruit Psalm 19 lees, die openbaring in natuur en skriftuur natuurlik. Ons konsentreer vanaand op die natuur, hoe God hom openbaar. Vir die musiekleier, Psalm 19 vers 1, vir die musiekleier, 'n psalm van Dawid. Die hemele vertel die eer van God, en die uitspan sal verkondig die werk van sy hande. Die een dag stort vir die ander 'n boodskap uit, en die een nag kondig vir die ander kennis aan. Daar is geen spraak, daar is geen woorde nie. Onhoorbaar is hulle stem. Hoe wonderlik. My broer en suster, so uit die Heidelbergse Katekismes, net Sondag 10, vraag en antwoord 28. Wat baat dit ons dat ons weet dat God alles geskaap het en nog deur sy voorsienigheid onderhou? Nou kom die antwoord, dat ons in alle teenspoed geduldig, in voorspoed dankbaar kan wees, en in alles wat nog oor ons kan kom, 'n vaste vertroue kan stel op ons getroue God en Vader. Dat geen skepsel ons van sy liefde sal skei nie, aangesien alle skepsel so in sy hand is, dat hulle teen sy wil hulle nie kan roer of beweeg. Hier weer ook die gedagte van dankbaarheid. My broer en suster, hierdie Pinkster dan 'n geleentheid om hierdie week werklik vir die Here te kom dankie sê. En nou is daar verskriklik baie dinge waar ons dankbaar kan wees en moet wees. Maar om 'n paar dinge maar uit te lig hierdie week, een daarvan dan die dankbaarheid oor sy skepping en ons wat aktief deel is daarvan. Hierdie eerste woorde van hierdie verhaal, hierdie skepingsverhaal van die skrif, dring werklik vir my en jou tot aangrypende verwondering. En 'n mens moet mooi daaroor gaan dink. In die begin het God die hemel en aarde geskape, en die aarde was woes en leeg. As 'n mens na daardie Hebreëse woorde gaan kyk, dan beteken dit daar was niks. Hierdie almagtige, alwyse God kom en hy skep uit niks. Maar hy skep maar nie net nie, saam met my dit gelees, dit was goed. En daardie goed beteken, dis onverbeterlik. God wat volmaak geskep het, as 'n mens gaan dink hoe dinge werk, hoe 'n menslike liggaam werk, hoe diere, alles wat daarmee saamgaan, die plante, alles,
as 'n mens daaraan dink, dis so groot, te groot vir ons ou verstandjies. En my broer en suster, om maar net te besef, God het net gespreek, en dit het geskied. Psalm 33 vers 6 sê, deur die woord van die Here is die hemele gemaak, en deur sy gees van sy mond hulle hele leer. Al hierdie dinge wat ons daar, wat jy kan gaan lees, wat God geskaap het, en wat ons ken, die lig, plante, son, maan, sterre, die voëls, visse, vee, kruipende diere, wilde diere, en dan die mens. En die mens wat hy geskaap het na sy beeld. Met ander woorde, hy het hom geskape in volle geregtigheid en kennis. Dis hoe God die mens geskaap het. Daar in Genesis 1 vers 31, wat ons daar gelees het, toe sien God alles wat hy gemaak het, en dit was baie goed. En dit was aand en dit was môre, die 6de dag. Die 7de dag het hy gerus van al die werk wat hy gemaak het. Genesis 2 vers 3, en God het die 7de dag geseën en dit geheilig, omdat hy daarop gerus het. Daar in Genesis 1 vers 28 lees ons ook, God het hulle, dis die mens, het hy geseën. En God het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder, en vul die aarde, onderwerp het en heers oor die visse van die see, en die voëls van die hemel, en oor al die diere wat op die aarde kruip. Hoor jy dit? Hy seën die mens. Hy seën die mens wat hy geskaap het, met hierdie wonderlike voorreg. Hierdie eer wat hy die mens gee, om oor sy skepping te heers. Om waarlik rentmeesters te wees van hierdie wonderlike skepping, hierdie onverbeterlike skepping. Maar my broer en suster, so met 'n voorreg, kom ook altyd verantwoordelikheid. Ons het 'n verantwoordelikheid om hierdie opdrag van God uit te voer. En dis ook deel van ons dankbetuiging teenoor die skepping God, die skepper God. En nou moet ons maar vir onsself vra, en elkeen van ons moet dit maar doen, hoe kyk ons, hoe heers ons oor hierdie skepping wat God ons oor aangestel het? En God ag die mens goed genoeg om hierdie roeping te vervul. Maar nou weet ons, vir Adam en Eva is hierdie paradyslewe nie genoeg nie. So deur die verleiding natuurlik van die slang, die ou Satan. En daarom wil hulle beter hê. Hulle wil meer hê. Dit lei tot daardie aaklige sondeval en natuurlik die straf wat daarop volg. Maar die mens wat steeds dankbaar moet wees, want God kon hom daar en dan uitgewis het, maar die genadige God doen dit nie. Ja, ons weet, hulle sterf geestelik, dit het gebeur, maar tog gee God vir hulle daar die moederbelofte in Genesis 3 vers 15. As daar die vers lees, dan sien ons, God beloof daar al die verwagting, die verlossing van Jesus Christus, die Messias wat sou kom. Genade op genade, waarin die mens kan dankie sê. As God die mens daar, wat sonde gedoen het, daar uitstuur uit die paradys, dan gee hy vir hulle klere. Hy is hulle genadig, hy gee hulle rokke van vel. Hy is steeds goed vir hulle.
en hulle kry 'n blyplek. Hoe wonderlik. En so kan ons aangaan in Genesis, as ons ook selfs daar by die sonvloed kom. As die mens so verdorwe raak, dan is God Noag, die gelowige Noag en sy gesin genadig. En hy versorg en beskerm hulle en die diere vir ongeveer 150 dae lank in daardie ark. En Noag wat dan uit dankbaarheid kom aan die einde daarvan, en hy bou vir die Here 'n offer. 'n offer om dankie te sê, 'n offer met 'n lieflike geur. Genesis 8 vers 21. En dan hierdie genadige God wat sê, ek sal die aarde verder nie meer vervloek ter wille van die mens nie, want die versinsels van die mense hart is sleg van sy jeug af. En ek sal verder nie meer al die lewende wesens tref soos ek gedoen het. Hoor jy dit? 'n belofte wat die Here maak, van toe af vir die Here ter wille van die mens en dier, en ons kan ook sê, selfs die plante, seisoene ingestel. Tyd om te saai, 'n tyd om te oes. En waar die Here in die begin, ons het dit ook gelees, net die plante as voedsel gegee het, sê hy daar in Genesis 9 vers 3, alles wat beweeg en lewe sal julle voedsel wees, net soos die groen plante gee ek dit alles aan julle. En dan sluit God 'n verbond, 'n genadeverbond, eintlik staan dit ook bekend as die natuurverbond met Noag. Hierdie belofte, dat hy nie weer die aarde met so 'n verskriklike wêreldvloed sal tref nie. Dat hy nie die aarde op so 'n manier weer heeltemal sal verwoes en uitwis nie. En God gee die reënboog as 'n duidelike teken van hierdie verbond. Broer en suster, as ek en jy 'n reënboog sien, dan moet ons so in dankbaarheid tot God gaan, om tot hom werklik te bid, om te sê, dankie Here, dankie vir u belofte van genade. In hierdie genadeverbond, hierdie natuurverbond wat ons ook 'n genadeverbond kan noem, spreek eintlik van God se algemene genade. Algemene genade, dan praat ons, en ons hoor dit duidelik in God se woord, dat hy die son laat skyn oor almal, en hy laat reën oor almal, regverdiges en onregverdiges. Dit bevestig God se algemene genade oor die mens, regverdig of onregverdig. Maar die algemene genade baan God ook, deur hierdie algemene genade, baan God die weg tot sy besondere genade. Sy besondere genade net vir sy uitverkore kind, vir my en jou, gelowiges in Jesus Christus. En daarom, Christus is en bly die enigste bron tot die ewige lewe. Hy in sy verlossing gee troos en werklik sin en betekenis in hierdie onvolmaakte ou wêreld na die sonde. En so, deur sy redding en deur sy vryspraak word die mens herskep tot 'n volwaardige beelddraer van God. Dit alles deur Jesus Christus. En juis hierin dring die Heilige Gees van my en jou tot 'n innige dankbaarheid. Besef jy werklik hoe groot dank ons aan God verskuldig is? Besef ons dit?
om deel te wees, my broer en suster, deel te hê aan hierdie wonderlike skepping van hom. Om deur God se genade, deur sy oppergesag in beheer te staan oor hierdie wonderlike, onoortreffelike skepping. En as ons van beheer praat, bedoel ons natuurlik nie soos baie mense dan skielik wegspring en in hoogmoed dink, ek kan maar maak en breek soos ek wil. Maar dan staan ek en jy tipies soos 'n Dawid. Soos hy daar in Psalm 8 sê, as ons God se grootheid en sy almag en sy heerlikheid uitroep, as ons so in ons kleinheid en ons nietigheid en ons onbeholpenheid, ons nalatigheid, as ons voor die Here kom sê, bidend kom sê, wat is die mens dat u aan hom dink? Dankbaar wil ons as die psalmdigter van Psalm 104, jy kan gerus daar die psalm by die huis gaan lees, Psalm 104. Ons kan soos hy 'n loflied tot eer van die Here bring as hy sê, loof die Here o my siel, Here my God, u is baie groot, met majesteit en heerlikheid is u bekleed. As jy kan kyk na hierdie berge, hierdie groot berge hier om ons, as jy gaan kyk na hierdie groot see, die natuur om ons, wat kom in jou hart op? Wat kom rarig? Sien jy dit nog raak? Dis die ander vraag. As jy hierdie dinge sien, is jy nog dankbaar? Is jy bly? Sê jy vir die Here dankie? Dankie Here, ek kan dit nog beleef, ek kan dit aanskou, ek kan deel wees daarvan. Maar wat beteken dit vir jou as jy na hierdie dinge kyk? Raak jy bewus van God se almag? Dis hy wat dit gemaak het. Raak jy bewus van sy grootheid en sy majesteit? My broer en suster, my hart breek oor mense wat in die eerste plek nie daaroor mee dankbaar is nie. Maar 'n mens se hart breek ook vir mense wat geen respek en dank vir God se wonderskepping het nie. Wat roekeloos besoedel en vernietig en bevuil. Hulle wat kaal stroop, hulle wat afbreek, hulle wat vergryp tot gulsige verryking. 'n Mens dink byvoorbeeld aan die renosterstropery en ander. Dan kry jy weer aan die ander kant, ook vandag, deur die eeue heen, ongelowiges wat bome en berge en plante en diere en selfs planete verhef het tot gode en voor hierdie dinge gebuig het en steeds buig. Tragies. Hulle die dinge wat hierdie Skepper God geskape het vereer en aanbid. Hierdie dinge, hierdie skepsele verhef bo kan die Skepper God. Daar in Jesaja 40 gaan lees ons hoe die Here juis sy volk vermaan teen hierdie afgodery. Hy sê nogal deur Jesaja daar, julle gaan haal 'n gewone stuk hout en julle gaan na 'n smid toe en laat hom maar net oortrek deur goud en silwer en dan buig julle voor hom. Dan sê die Here vir hulle, en juis waar ons vanaand oor die skepping praat, dan sê hy vir julle, gaan kyk na die skepping, na die berge, gaan kyk na al hierdie dinge. Vers 26, slaan julle oop in die hoogte en kyk, wie het hierdie dinge geskaap? Paulus sê duidelik aan die
ongelowiges van hulle. Ons kan ook praat van ateïste. Romeine 1 vers 20-24. Wat moet hierdie natuur, hierdie skepping vir ons beteken? Dan sê hy, want God se onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word, naamlik sy ewige krag en goddelikheid, sodat hulle geen verontskuldiging het nie. Omdat hulle, alhoewel hulle God geken het, hom nie as God verheerlik of gedank het nie, maar hulle het dwaas geword in hulle oorlegging, en hulle onverstandige hart is verduister. En die heerlikheid van die onverganklike God verander in die gelykvormigheid van die beeld van 'n verganklike mens en van voëls en kruipende dier. En nou sê hy, daarom het God hulle ook oorgegee aan onreinheid, om hulle liggame onder mekaar te onteer. En dan wonder ons, my broer en suster, hoekom gaan dit soos wat dit gaan? Maar genadiglik ons, sy uitverkore kinders in Jesus Christus, gedring deur die Heilige Gees, wil al die eer aan God bring vir sy wonderlike skepping. Ons aanbid en ons dank hierdie drie-enige Skepper God, Vader, Seun, Heilige Gees, wat nie net geskaap het, wat nie net alles geskaap het nie, maar wat hierdie skepping trou onderhou en hierdie skepping getrou neem na sy einde toe. Alles volgens sy soewereine raadsplan. En my broer en suster, van Jesus Christus word gesê, wat die skepping aan betref, Kolossense 1 vers 16, alle dinge is deur hom en tot hom geskape. En hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. En ons het dit duidelik vanaand ook gelees, as ons praat van die Heilige Gees, dat ons juist dring tot dankbaarheid. Hierdie Heilige Gees was met die skepping, hy is van ewigheid tot in ewigheid, ook met die skepping was hy daar. Hy het gesweef op die waters. Daarom, ons dank die drie-enige God vir sy asemrowende, onverbeterlike skepping, en dat ek en jy kan deel wees daarvan, en meer nog, dat ons deur sy genade ook daaroor kan heers. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die genade en die liefde. Dankie dat jy die mens geskaap het, deel van die skepping. Ja, Here, na die sondeval is hierdie aardse lewe nie volmaak nie. Dit alles deur die toedoen van die mens, wat sy ore uitgeleen het vir die Satan. Maar Here, ons sien, ons lees van u genade wat nie ophou. En die waarskuwing ook duidelik in die woord, dat ons nie in die genade moet veragter. En daarom wil ons u dankie sê, dankie Here, dankie vir die skepping, en gee dat ons dit altyd sal waardeer. En as ons daarna kyk, u almag en die majesteit en die grootheid sal raak sien. Want Here, dis u wat dit geskaap het. Ons loof en prys u in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Hemelse Here, dankie dat die woord ook vir ons duidelik openbaar, dat hierdie aardse lewe ook, alles daarop verganklik is.
dat dit nie vir ewig daar sal wees, dat die ganse skepping met 'n reikhalsende verwagting ook uitsien na die wederkoms van ons Here Jesus Christus, na die eind. Dankie Here vir u wonderlike ewige raadsplan, en dat u in volle beheer van alles en almal is. Ons loof en prys u in Jesus naam. Amen. Geliefdes, ons sing daar Gesang 243. Kom ons, ek is bang ek laat julle te veel sing, en as ek te min sing klaal, en as ek te veel laat sing klaal. Kom ons sing maar Gesang 243 vers 1 en 3, tot eer van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, bly met u almal. Amen.